Druk die volgende getalle as produkte van hulle priemfaktore uit. En daar is verskeie maniere hoe jy hierdie vraag kan beantwoord. Ek gaan vir jou aanbeveel om het op geen ander manier te doen as met die leertjie methode nie. Gebruik die leertjie, so jy skryf daar by 56, maak jy vir jou so 'n streep en jy maak so 'n paar trappies van jou leer, en ons gaan dieselfde doen daar by 120. Maak vir ons so 'n leertjie daar ook. Ons gaan heel eerste met die leertjie wegspring, en dan naamlik, ons gaan sê, begin by die getal 2, want dis die kleinste priemgetal wat in 56 kan indeel. So 2 gaan in 56 in, as jy nie weet nie, doen kortdeling. 2 gaan in 5 in, 2 keer, dan bly daar 'n 1 oor. Daai 1 en 6 word nou 16. So 2 gaan in 16 in, 8 keer, so is 28. Dan 2 gaan in 28 in 14 keer, 2 gaan in 14 in 7 keer, en dan die volgende priemgetal wat in 7 kan indeel is homself, 7 gaan in homself in 1 keer. So doen dieselfde met 120, 2 gaan in 120 in 60 keer, 2 gaan in 60 in 30 keer, 2 gaan in 30 in 15 keer, en nou kan ons sê 3 gaan in 15 in, want 2 gaan nie meer werk nie, 3 gaan in 15 in 5 keer, en nou gaan 3 ook nie meer werk nie, so ons moet 5 gebruik, 5 gaan homself in 1 keer. En nou kan ons die vraag beantwoord. Die priemfaktore van 56, nou let mooi op wat ek sê, die priemfaktore van 56 is 2 en 7. Maar die vraag het gesê, skryf 56 as 'n produk van sy priemfaktore. So ons gaan skryf 56 is gelyk aan 2 maal 2 maal 2, want daar is 3 2's maal 7. Of ons kan dit dan nou skryf as 2 tot die mag 3, wat aandui daar is 3 2's, maal met 7. En as ons nou gaan kyk na 120, dan kan ons sê die priemfaktore van 120 is 2 en 3 en 5. Maar 120 uitgedruk as 'n produk van sy priemfaktore is 2 maal 2 maal 2 maal 3 maal 5, of alternatiewelik kan ons dan ook met eksponente skryf, 2 tot die mag 3 maal met 3 maal met 5. So wees baie versigtig. As die vraag vir jou vra vir die priemfaktore, dan skryf jy net die getalle neer, soos in 120. Jy sê, dit is 2 en 3 en 5. Dit is die priemfaktore. Maar as 'n produk van priemfaktore, moet jy hom soos daai skryf. En hulle sal 10-10 verkies dat jy hom met eksponente skryf.